nog lekker gesels met Jacques Humboldt hierdie week. En ja, ons het laatst week gesels oor populariteit, die film populariteit. Simpson het nie muscles nie. En Langgras, een baie interessante story. Jacques, wat is jou hart met jong mense? Jy kom af kind van een kind af, ja. Wat jy seer gekry het, jy die trauma gehad, die ervaring, ja. Satan het vir jou gesê, het nie selfbeeld nie, hy het vir jou geboelie. En ja. Jy het het nie daar tyd achtergekom nie, maar nou dat jy groter is, sien jy hoe God met jou begin werk het, en hoe jou selfbeeld begin geword het, na Jesus se gelykenis. Ja. Nou, soos Jesus, ons word soos Jesus, ons word soos Jesus. Vertel my, praat met my. Ok, verseker Amanda, dit wat ons laas week oor gepraat het, en as nie gekyk moet asseblief kyk, is die whatever houding, nie? Wanneer jy Christenskap, dis langgras, ja. Dis langgras, whatever. Wanneer jy goed probeer het en dit nie gewerk het nie, ja. Dan los het jou baie keer met whatever houding. Ja. En die whatever houding is fataal in die lewe, want jy leer nie meer nie. Ja. So my roeping en die openbaring wat ek gekry het, of wat ek voel my roeping is, is wat het Jesus op aarde kom doen? Hy het die werke van die vijand kom verslaan. Ja. So wat is ons werk? En ons lees het in Handelinge 26, waar Jesus aan Paulus verskyn het. To open their eyes, I sent you to the Gentiles, to open their eyes, to bring them from darkness to light, from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and an inheritance. Ja. So, en dan die laaste ene, wil ek sommer sê, Romeine 8, waar die Heere sê, and for there is no condemnation. Nation. Hoe is ons heeltyd onder condemnation? Ons is heeltyd oor die skuldgevoel, ons is nie goed genoeg nie, ons is nie goed genoeg nie, ons is nie goed genoeg nie, ons is nie goed genoeg nie. Jy is goed genoeg. Jy is goed genoeg. Want jy is Godse skepping. Ja. En daarom, understanding, nee, and this opening your eyes is understanding. Ek het vraag gehad in my lewe, en die Heere het... Dis die 7 geeste van God. Nee, precies. Spirit of understanding. Amen! Hoe, moet nie oor die 7. 7 geeste praat soos oor Simpson, en Simpson het die muscles gaan nie, praat soos oor die 7 geeste. Wat is die 7 geeste van God? Wel, dit is kracht. Ja, geest wijsheid, van vrees. Ja, wijsheid. Want die juffrou in die klas, dan sê sy, onthou jy dat ook gepraat oor die 7 geeste van God? En wie was nou weer die slimste? Dan steek jy een kind en hy maak een fout, Salomo. Ach nie Salomo, hy sê Samuel. Nee, ja. Salomo. Ek geweer die begin met die S. En dan sê die ander ding is die kracht. Die kracht, die kracht van God het krachtig. Die geest van God het krachtig oor Simpson neergedaan. Ja. So wat jy wil nog sê, wat sê ander? Wijsheid, the quick understanding. The spirit of understanding. Yes. Spirit of wisdom. Wisdom. The spirit of the fear of the Lord. Yes. And then spirit of might. Might. Spirit of power. Ja. Dit is, hier is 1 Samuel 11. Jesaja 11, daar sal nie sê. Ja, ja. Maar anyway, so... om daai understanding te gee, want en ek praat niks in kerk nie, my belewenis van kerk toe ek 'n kind was, was dit nie 'n leerplan gevolg het nie, maar 'n kalender. Ja. Want dis Paasfees, dis Hemelvaart, dis dit. En in December let jy weer op, want dis voor jou persente en jy hoor Johannes 3 vers 16 boodskappe. Yes, ons gaan hemel toe, want so lief het God die wêreld gehad. Maar hier in die wintermaande hoor jy Matteus 7 vers 21 boodskappe. Ja, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal nie huis my vader in gaan nie. Wat, vriendin, vir my sê, ons gaan nou weer hel toe. So, dis om, Amanda, die Here het my board game gegee op die 3 films. Vertel my. Ons gaan ander dag daarover praat, dan is een lang gesprek, maar dit is, en die board game is ouer as die films. Ek het maar ek hoor, dit is een baie interessante board game. Dit is rechtig, dit is rechtig. Die punt is, nee, my belevenis van Christen board games is dat het altyd oor Bybelkennis gaan. So klein boet kan nie saam met ouses, kan nie saam met pa speel nie. Maar imagine jy leer die Bybel kennis, soos jy speel. Nee? Vooral in lockdown. Vooral in lockdown. Dat een van die wat die trots op is, is die langgraspaaikie wat ons verlede week oor gepraat het, is dit is 'n sirkelvormige pad, wat sê jy is vry om enig iets te doen. Oké, okay? Jy... En dan denk jy, dis vryheid. In Engels sê dit mooi, it's a road of captivity, devoid of freedom. You may travel in any direction you wish. A fact that is commonly mistaken for freedom. Jo. En die hele punt is hier om op 'n krisisblokkie te land. Maar op jou beurt, gooi die steen, gooi daar tweede steen, wat pa skuif. So nadat jy op 'n krisisblokkie land, tel jy 'n krisiskaartjie op. Maar jy mag het nie omdraai nie. Eers as jy pa kan kry om saam met op dieselfde blokkie te land, kan jy dalk meer as een krisiskaartjie omdraai, en dis wat pa vir jou gesê het. So jy dwing na jou pa om saam met jou te speel. Yes, maar daar sit een pa, nie, so nou allemaal trek tou vir pa, en die oomblik as dit gebeur, dan kan jou hart vir die Here gee, maar hierdie is ware getuienisse, van mense wat hulle harte vir die Here gegee het,
En dan als je daar klaar is, leer je so in theorie, als die vraag resoneer met jou, gaan je nadat jy dit gelees het, ook jou hart vir die Here gee. Nou word jou dus soos 'n trivial pursuit bakkie, hy was onderste boon, nou sê jy, so nou honger jy vir die woord. En dit moet jy met eers terugstap naar die begin toe, ja. Maar nou is jy klein pa, nou kan die ander jou ook trek na hulle toe, so nou is jy evangelist, wat die kinders naar bekering toe kan bring. Hè? Hoe amazing is dit? Oké, dis het een lus maak, en ons gaan andere gaan oor praat. Voor jy nou aangaan, jy gaan jou eie program op pad mos, en kruis die Here. Jy gaan jong mense motiveer om Jesus te, jy gaan hulle eindelijk uitdaag, to be warriors. Amen, there is no neutral in the spirit. En dit is wat veel lekker is. Ja. Jy gaan jong mense leer om op te staan. Yes. As ek nie een papa gehad het wat my geleer het nie, yes. Oom Jacques gaan my leer. Amen. Daar gaan uitdagings wees, ja. Wat oom Jacques my gaan leer. Amen. As ek nie mama gehad het nie, oom Jacques gaan my leer. Ons is Hans en Grietjie. Ons is Hans en Grietjie. Yes. Ek gaan klippies uitgooi. As jy my paadjie wil volg, hier staan ek vandag voor jou, okay? Ek het my eie huis, my eie kalhande gebou. Ja. Ek is 51 jaar oud, ek nog nooit een salaris in my leven verdien nie. Ek is van God afhankelijk vir alles. Ja. En toe ek hierdie twee flieks gemaakt het in Engels, nee, is daar 5.8 miljoen rand deur my bankrekening. Jo. Ek moes alles van die Here af vertrou het. Van niks af. Amanda, van niks af nie. Ek moes van juli, ek het begin juli, tot september moes ek 2.6 miljoen rand. Ek kon nie 1 cent kry teen Augustus nie. Jo, ek was op my eie. En ek ry lughawe toe daai dag. Van my laaste hoop, om een man wat van oorsee af terug te kom te kry. Op pad soen toe luister ek een preek, he. Dan luister jy, soos jy nog nooit geluister. Ja, jy luister met al jou oore. Ons kom by die lighawe aan, een week vroeger was ek daar, en ek het een ander geloof man daar gekry. En hy het gesê, hy sal die geld, en hy het soms ook gevloek van hoe hy die Bible Belters van Amerika vir een raad gaan vat. Daar volgende ochend het ek wakker geworden, dis nou voor ek gereid, soen toe met my laaste hoop gaan sien. En ek het vir oomblik gedink, imagine ek bid tot die verkeerde God. Amanda, ek wil myself met die vuist slaan. Sure. Huh? How will we escape if we neglect so great a salvation? As jy twyfel en dink ander geloof is net soos hierdie geloof. My broer, gaan ondersoek die ander geloof. Al kom jy dit sê, so met jy nie besluit wil neem nie. Ja. Gaan ondersoek die ander geloof, jy gaan vinnig achterkom. Moet jy die goedheid van God ken. He. Amen. How will we escape if we neglect so great a salvation? Ons wil nie nou daar oor praat, maar kom ons gaan gauw gaan die story klaar. Kom by die lighawe aan, ek het niks geld nie. Daai dag toe ek een ander geloof ou gesien het, het my 70 rand gekost, ek het 20 rand. Ek staan daar rond, een wildvreemde ou kon om my toe, hy sê vir my, God bless you. En hy loop aan. En ek vat het, want die woord sê, the blessing of the Lord makes rich and it adds no sorrow. Ja. Ek stap na die ATM toe, eerste kaart. Nou het hulle my al gebel, nou, hy moet nie jou kaart gebruik nie. Eerste kaart, ek doen een saldo navraag, nul. Tweede kaart, hy wil nie. Derde kaart, ek doen die saldo navraag, en ek sê, gee my 100 rand. Spoeg hy 100 rand uit. Ek toch toe, weduwee se kruik. Jy gaan nog een saldo. Nou hoef ek nie hierdie man, wat ek vra om te investeer in my film. Want jy voel in elk geval nie happy in jou hart, maar jy sal het vat. Ek hoef nou nie te vra, tenminste vir parkeergeld nie. By die huis het my baba nie, doeken nie, en ons het nie melk nie. Die eerste twee goed wat opgeraak het. My vrou se kar se petrolig is aan, daar is niks. Die vijand is hier. Die preek wat ek geluister het, was van koning Josafat wat die nuus kry. Môre is dit die klaar. En hierdie ou het verduidelik, jy kan een van drie goed doen. Jy kan het in die vlees tackle, jouself vir oulaas dronk drink. Jy kan in die siel tackle op jou vrou en wie ook al skree omdat hulle nie wakker was nie. Ja. Of jy kan het tackle in die gees. Yes. En dis wat Josef had gedoen het. Goeie. En ons gaan hierdie ding met die jong mense praat wat daar gebeur het. Nee? En, stop uit gauw. Ja. Skryf so lang neer wat is jou goeie laat in jou leven. Want jy gaan op een stadium vir Jack bel en sê, oom Jack, hier is my goeie laat. En ons gaan gepraat bykie oor die goeie laat in jou leven. Ja. Die boelies. Die boelies. Die papas wat jou dalk so hard slaan. Jou hoender denke. Want jy is een arend. Hoe kry die hoender uit jou kop uit? Jy is slim, jy is oulik, maar jy gloor het nie. Woe. Ok, een week later het ek al die geld om die fliek te maak. Die fliek is gemaak, ons het tweede gekom in die wereld. Wow. Maar elke maand daarna, want ek het net een gedeelte van die geld gehad, was die Here getrou. In elk geval, ek wil vinnig praat oor Simson, want dit gaan oor geheuverlies. Nee? Simson het nie mazzels gehad nie. Denk jou in, die film Tangled kom uit. Tangled gaan oor een koningskind, wat uit die koningshuis gesteel is, toe sy klein pap babiekie was, en in een toring van leuns groot gemaakt is.
dan vraag ik voor die jong mensen: watse leuns is jij bereid om te oorweeg het in jouw mondering ingekryp? O, en Jacques, verstaan jy? Nee, maar nee, kinders nie, groot mensen. Hoor, ek is nou daar. Ja. Ek sit gaan by die apteek, in die meantime, wat jy nog eens gaan gerei nie. Ja. Verstaan jy? Ja. Ons jok so vinnig. En in die Bybel is daar ook so 'n karakter. En God haat leens. En sy naam is Mephiboset. Ja. Oupa Saul het hom groot gemaakt met leens, en pa Jonathan, nou praat ons met die paas. Van wat se leuns laat jy toe om in jou kind se mondering in te kom sonder om terug te praat van dis wat jou pa gesê het? Pa Jonathan het Mephiboset en almal in haar hele kasteel in 'n toring van leuns groot gemaak. Wat was die leuns? Dawid sit op jou troon. Of Dawid wil op jou troon sit. Dawid wil jou kasteel hê. Okay? Hy wil jou alles hê. En die feite was op daai oomblik bly Dawid in tussen die Filistyne. So dit lyk asof alles wat oupa Saul sê so is. En pa Jonathan het nooit reg gemaak nie. En voor pa Jonathan en Saul die leuns kon reg maak, sterf hulle al twee in 'n oorlog. Begin 2 Samuel. Sjoe. En die nuus kom by die kasteel aan. Hulle is dood. Dis chaos in die kasteel, want almal glo die leuen. Hulle laat val vir die 5 jaar ouwe Mephiboset. Hy breek sy rug of hy breek sy bene, maar in daai tyd kon hom nie gesond maak nie. Hy skreupel vir die res van sy lewe. Ons hoor nie weer van hom nie. Hulle vlug met hom. Die kroonprins vlug met hom na die laagste plek in Israel, Lodebar. Maar dit is nie die waarheid nie. Want ons hoor eers weer 10 jaar later van Mephiboset. Jy het jou Bybel gelees, nee. Hier sit koning Dawid. Want intussen het alles wat oupa Saul gesê het wel gebeur. Dawid sit op sy troon. Dawid bly in sy kasteel. Kan jy imagine wat sy musiek daai tiener seun geluister het? Wow, ek al Dawid haat my. En ons kan ons met die skool gaan een hele show daarvan maak. Want alles het gebeur. En hy is bitter in dit. Maar dis nie die waarheid nie. Wat is die waarheid in jou lewe? Jy het 'n verbond met die lewende God. Want hy was 'n vreemdeling van sy verbond. Gaan lees Efesiërs 2, vanaf vers 11 tot 13. En jy gaan lees daar, in daai tyd, in those days, when you were strangers to the Stop covenants. Stop een bykie, hoekom het Jesus 'n verbond met ons? Want wat? Die kruisdood. Die kruisdood. Hy het 'n verbond met jou. Jy het dit eens geteken nie. Ja. Hy het met jou geteken. Ja, dis tussen God en Jesus. So as jy in Christus is, is God, dit is wat Galasiërs 3:27 sê. Ja, ons gaan ook met die jong mense praat. Maar hy was 'n vreemdeling van sy verbond, want wat gebeur? Hulle bring hom daaraan by Dawid, hy sê, tel hom op, alles wat jou oupa sin was, is joune. Maar jy, Mephiboset, sal sit aan die koningse tafel. En weet jy wat gaan deur my kop? Maar waar's my koningse tafel vandag? Ja. Want ons bly nie meer in die ere van konings nie. En die antwoord lê in Galasiërs 3, waar daar staan, die Heilige Gees is ons erfpa, is ons erflating. Ja. Die Heilige Gees is die krag van God wat oor jou neerdaal. Die Heilige Gees is die wysheid. Die Heilige Gees is die vrug van die Gees. Want die vrug van die Gees is jou grootste wapen teen boelie. As jy nie liefde het vir ouetjie, maar jy kies om in liefde op te tree. Ja. As jy nie vreugde het nie, maar jy kies om in die vreugde van die Here te wandel. Vrede, selfbeheersing. Oh my God, selfbeheersing. Ons gaan daaroor ook praat. Praat gou met my, ek wil jou in die rede val. Asseblief doen. Jong mense speel baie games vandag. En die games verwoes. Daar's mamas wat huil, daar's papas wat huil en sê my kind het hierdie games begin speel. Ek praat van my eie kind. Dit het so erg gaan my kind doen nie sulke goed nie, maar hy tot my kaart kom vat. En skelmpies gaan gou nog gaan. Ja. Jy weet goed gaan koop op die of vir dit wat hy nodig het op die mamma, jy weet presies van wat 'n game ek praat. Daai game het toe ons het gaan Google het, hy het sy Xbox verkoop. Hy het gesê, mama, ek is klaar hiermee, toe hy tot verkeer gekom het. Ja. Sê, mama, ek is klaar hiermee. En hy het begin sien waar Satan ingekom het in sy lewe. Leuns, pornografie, al die goed. Jy kan nie glo nie. En wat se walglike games kry ons deesdae? Ja. Jong mense word verwoes. Ja, verseker. Sien, dis die vlees, nie? Dis die wit en die swart hond. Ja. Wat gaan die sterkste word? Die hond wat hier die meeste kos gee. Ja. En nou lyk Christendom boring. Dis wat hierdie films doen, ons maak dit glad nie meer boring nie. En Hulk en Superman en Spider-Man, ja. Allemaal groot. Amanda, asseblief, ons moet daaroor praat. Ek wil weer 'n program saam met jou doen. Waaroor is dit gaan praat? Want jy gaan dit op jou eie doen. Okay. Ek was voorblad nuus in die Sondag Koerant gewees in 1993. En hierdie ding het 'n paadjie gelei wat ons gaan dalk 'n pick-up daarvan doen nou, nê. Hierdie het 'n paadjie gelei om hierdie punt te bespreek, want ons het die ouers nodig, Amanda, dat hulle moet help om die kinders gesonde vermaak te leer. Ja.
Want die wereld wil. Maar die kinders is rebels, hulle wil nie leer nie. So ons moet hulle kry op laerskool. Jy moet vir jou kind begin bid. Ja. Ek het donsdag vir my kind begin bid, toe ek sien my hierdie game, want toe ek die video gaan kyk het waaroor hierdie game gaan, toe besef ek, maar my kind is besig, vir die, my kind is, word gevoer vir die verderf. Ja. Ja. Heere, ek, het verantwoordelikheid oor my kind. Ja. Wat gaan jy doen as jy voor God staan en jy vir jy sê, wat het jy met jou kind gemaakt? Amen. Het jy maar gelos, het jy maar game speel, dat jy maar ignoreer, dat rebellie ingekom het en al hy goed en leens en goed? Ja. Dis tyd dat jy vir jou kind bid. Ek wil sê, dat is kies allemaal, ek val jou nie rede, maar precies dit, daar is sekere reels, ons moet kruis bestuif, nee? Daar is ou, sy naam is Sean Adams, hy het die amazingste reels gegee, dat een kindse kamer moet technologie vry wees. Ja. Jy vat nie die cellfoon, die game en die kamer in nie. Dit is net die som. Met andere woorde, die kind moet weet, enige tyd kan mama en papa inkom. Ons moet daar stop, want ons is ver oor ons tyd. Ek wil vir jou regtig nooi, kyk na John Gombold, sy video's, wat hy gaan aanbied, en jy gaan sien, jy gaan een ongelooflike pad begin stap met jou jong mens, met jou kind, en jy gaan daar aan vir die Heere sê, dankie Heere, dat John Gombold op die toneel gekom het, want die Heere gebruik hierdie jong man met jong mense. En jong mense, ek wil vir jou sê, die komst van die Heere is baie nabij. Wil jy nie maar dink daaraan om jou hart vir hom te gee nie? Amen. Wil jy nie bedank nie? Kan jy dink hoe lang is ewigheid? Ewigheid is bitter lang. Al vader het 'n plan met jou lewe. Moet nie die leens glo wat op jou is nie, maar glo dit wat God vir jou het. Ons het 3 films gemaakt. Langgras, Simpson het nie muscles gehad nie en populariteit. Jy nie gesê met vir Dirk gaan aan nie? Ach, los hulle woms geklei laat spoel. Sorry, die bus, het is laat. Ek snel weer terug. Nu waar hy nie, my pa sal ons kom aan. Wat doen ons nou? Ek gaan my seun soek. Hulle is gevang. Hy het weer geheer verlies. Moet jy dit gedoen? Wat gedoen? Tira is so geskoop het en goed. Ag, dis niks, jy het nog nie my broer gesien. Wat se broer? Atti? Nee. Jy. Ek begin môre by 'n nuwe skool. Wanneer kom sy weg by Kromhout? Nee, ek weet jy, daar's 'n geheimpie. En ek gaan Poppie sin uitvind. Een ding is seker, wat ook al gebeur het, Liesel sit agter dit. Wat kyk jy? Die boeke is daar.